Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Filippense 2 verse 15 en 16. Daar staan: sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld, deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop of verniet gearbei het nie. Vandag se boodskap is getiteld: Hoe wil jy dan leef? Hier is 'n eenvoudige vraag. Wil jy gewoon wees of wil jy buitengewoon wees? Ek dink ons almal sê buitengewoon. Buitengewone huwelik, buitengewone pa vir my kinders, buitengewone ma, of buitengewone werker, buitengewone Christen. Ek wil dit doen, ek wil dit leef. Maar hoe leef ons dit? Hoe word ek en jy buitengewoon? Nie net is dit 'n keuse om buitengewoon te leef nie, dis ook 'n Bybelse opdrag. Hoe kan mense sien ons leef buitengewoon? Jy sien, hulle moet kan sien ons is ligdraers in die wêreld wat die woord van die lewe uitdra. Ek vra weer, wil jy buitengewoon leef? Ek weet ek wil. Wil jy die Here dien? Ek wil beslis. Wil jy die volk draai? Ek wil die volk draai en ek wil sien hoe Suid-Afrika weer die Here dien. Hoe gaan ons dit regkry? Wel, deur naby aan die Here te leef en altyd net te doen wat hy van ons vra. Of dit nou maklik of moeilik gaan wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om 'n buitengewone Christen te wees, Here. Ons vra dat die Heilige Gees ons sal lei en behoed en bewaar deur hierdie dag. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.